Johannes 10 vers 10 lees, hoor jy hy sê, die vyand het gekom om te steel en beslag en uit te maar ek het gekom sodat julle kan hê lewe en dit in oorvloed. Amen. Wat sê aan oorvloed? Ek dink as jy spreek hoofstuk 4 vers 23 jy sê wees onversigtig wat om in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. So wat jy hier sit en dink, dit kan jou hele lewe bepaal. Of jy nou wil vriendskap sluit met die Here of nie, dat is jou saak. Maar die Here sê, as jy Jeremia 4 lees, hy sê, Israel, as jy wil bekeer, bekeer jy tot die Here. Yes, Lord. Jy bekeer jy tot 'n kerk nie, man. Yes, dis nie 'n kerkie, dis 'n persoonlike yes, Lord. Yes, Lord. Hy sê, yes, Lord. Kom ons praat die saak uit yes, ons Lord. Lewe. Amen. Kom, verwys jou ons yes, kind. Kom ons praat die saak uit. Yes, verwys jou ons kind. Yes, sê vir my hoe jy voel. Here sê, kom die tyd uit want die dag is boos. Yes, as ek dink ek in die gevangenis gesit, en die Here kom my pad langs. En ek sê vir die Here, ek weet daar is so baie mense wat begeer om daar buite te wees. Maar Here, ek wil ook daar buite wees. As ek gesien het hoe die manne, pastoor, hulle kom in en hulle gaan uit. En ek heilig sê, Here, maar ek doen aan jou wil. Wanneer is dit my beurt? En toe die Here my sê, Jonathan, vandag spreek ek met jou. Nog net 3 maande en jy verlaat die gevangenis. En die Here, hy bevry my. Daar jy onder kom by die huis. Ek het so 'n CD player met my neefietjie gekry. Sit daar. En die Here, ek speel hierdie lied. Lê jy op Jesus se voete neer. Jy sal nie glo wat in my gedagtes hier gaan nie. Ek sê vir die Here, dankie Here, ek kan in 'n ceiling dak vaskyk. Daar nie tronk kyk jy was in 'n muur dak vas. Jy kyk dit in 'n ceiling dak vas. Jy kyk dit in 'n muur dak vas. Halleluja! Jy sê dit die ster, so jy sê dit die maan. Jy kan nie sê, maar dit is van haar volle maan gewees. Jy kan nie sê, dit is die wat die maan opvang. En ek sê vir die Here, dankie man. Is hy so in homself? Ja, ja. Voor die Here. En die Here sê vir my Jonathan, om jy dat hy om jy daai blindskap van blindskap heil. Jy sal nie weer ek die tronk se deur vir jou toegemaak. Al kan die vyand nou vir hier. Hy kan nou goed. Jy het die tronk se deur vir jou toegemaak. As ek kan vir my dit doen, kan ek iedere vrees van julle. Halleluja. Jy sê moeders, wat vir julle se kinders? As die vyand ter my kant so in die hande gekry, wie is jou kind? Wie is jou kind? So bid vir jou kinders man. Jy moet bid vir jou kinders. Ek dink as jy nie bid vir jou kinders, wie sal bid vir jou kinders? As jy nie jou kind motiveer nie, wie sal jou kind motiveer? Ek kan nie na jou kind toe kom en sê hy moet nie so maak nie. Dit begin by die ouers. Ek het by die familie by die huis gekry. Ek het hulle by die straat gekry. By mense, vreemde mense van mense. Sodat dit moet nie so maak nie, moet nie so maak nie. As ek kyk, my omstandighede beskou. As ek kyk, ek leef in 'n huis waar alkohol gebruik. Maar ek skaam my nie vir die naam en saak. Amen. Dit is 'n persoonlike saak. Wat my maak om deur gaan nie vir my aan nie. Want ek weet ek moet voor die Here loop rekenskap. Dan kan ek sê, mamer, pamer, broer, nie dit is die Here se sorg en ek het vir jou uitgekies. Ek het vir jou uitgekies as 'n persoonlike saak. So ek wil vir u sê, soos pastoor sê gesê het, as jy Prediker 2 wil sê, sluit vriendskap met die Here, dat jou lewe gaan nooit dieselfde wees nie.